Ek het in elk geval vir jou die prijs betaal. Aanvaar net die uitnodiging. En jy kan my ervaar. En beleef. En saam met my sit heidiglik, terwyl jy lewe op die aarde. Hoor jy wat ek sê? Selfs die owerhede en die magte en die heersers van die duisternis het hy gesê, ek stroop julle van elke aanklag. Jy het geen voet om op te staan teen my gesalfde nie. Hy sit saam met my in hierdie plekke.